Ek groet u. Daar was 'n dag toe Moses met God gesels het en vir hom gesê het: "Maak my tog u weë bekend." Vir Moses was dit baie belangrik geweest, want hy het 'n geweldige verantwoordelikheid op sy skouers gehad. En God sê vir hom, Eksodus 33 vers 14: "Moet ek self meegaan om weer die rusplek te verskaf?" En Moses sê vir die Here: "As u nie self meegaan nie, laat ons dan nie hiervandaan optrek nie." Met ander woorde, Moses sê vir die Here: "As u nie ons lei en met ons saamgaan nie, dan trek ons nêrens heen nie." Een oggend 'n tyd gelede, toe staan ek op en soos gewoonlik vra ek die Here om hierdie dag met my saam te stap. Sê die Heilige Gees vir my: "Dink jy dit sal beter wees as jy vandag saam met my stap nie?" Dit is verreweg die beste om die leiding van die Heilige Gees te soek in ons daaglikse program, omdat ons as kinders van die Here die groot verantwoordelikheid het om die goeie nuus met 'n verlore wêreld te deel. En daarom het ons die leiding van die Heilige Gees nodig om elke dag met ons te gaan en ons te lei. Here seën u. Amen.